Goeiemôre julle. Ons gaan vandag begin met hoofstuk 4 by kragte. Julle moes dit al reeds op julle eie behandel het, maar ek gaan nou net in diepte 'n bietjie meer vir julle detail gee daaroor, maar kom ons kyk net eers aan die einde van hierdie hoofstuk wat jy moet kan doen, so jy kan oopmaak op bladsy 113. Jy moet die kennis van kragte kan demonstreer. Jy moet die basiese berekening kan doen van 'n kragtestelsel vir maksimum 4 kragte. Jy moet die resultant en die koelibrant kan bereken. Jy moet die kennis en momente demonstreer, momente in ingenieurswese komponente slegs deur berekeninge. 'N eenvoudige gesteende balk met 2 vertikale puntlaste en 'n eenvormige verspreide las wat homself op die balk inwerk. En dan kennis van spanning en vervorming, die basiese berekeninge kan doen oor spanning, vervorming, veiligheidsfaktore, elastisiteitsmodules en verandering in lengte. Basiese berekeninge vir die bepaling van kragte, momente en spanning te gebruik. Ok, so as ons omblaai na bladsy 114 toe, in graad 11 het jy geleer van kragte, momente en wringkragte op ingenieurskomponente. Vanjaar gaan ons meer oor hierdie begrippe in spanning en vervorming leer en hoe om spanning en vervorming en Young's modules in die ingenieurswese komponente te bereken. So in graad 11 het jy geleer hoe om komponente soos resultant en koelibrant in 'n kragte driehoek te bereken. Ons gaan in graad 12 oor presies dieselfde beginsels toepas om resulterende equilibrant kragte in 'n kragtestelsel met nie meer as 4 kragte dieselfde doen. So die berekening van 'n stelsel van kragte is basiese trigonometrie. Okay, so om die resultant van 'n kragtestelsel te bereken, moet die kragte in die stelsel eers oor hulle individuele en horisontale en vertikale komponente opgelos word. So ons gaan eers die kragte in die y-as en in die x-as bereken. En dan hoe ons dit gaan doen is met sin cos. Sin en cos waar sin theta is jou teenoorstaande sy oor jou skynsy of y oor jou krag en dan die cos is jou x oor jou skynsy of jou aanliggende sy oor jou skynsy. Ok, dan die som van die komponente word dan gebruik om die resultant te vind deur Pythagoras te gebruik, waar jou resultant is jou horisontale krag gekwadreer plus jou die som van jou horisontale krag gekwadreer plus die som van jou vertikale krag gekwadreer. Ok, so, en dan om die rigting te bereken gaan ons tan gebruik. Tan theta is gelyk aan die som van y oor die som van x. Okay, nou hierso is 'n voorbeeld op bladsy 114 begin, hy gaan oor na bladsy 115 toe. So ek gaan hom gou saam met julle doen. Dan kan ons gou na hierdie kyk. So hulle sê daar vir ons, as ons gaan kyk, bereken die omvang, so die grootte en die rigting van die resulterende krag in die kragtestelsel op die volgende bladsy. So wat ons eers gaan moet doen is, ons gaan eers moet gaan bereken wat die som is van ons horisontale komponent en wat is die som van ons vertikale komponent. Nou as jy gaan kyk na die kragtestelsel wat hulle vir jou hier gee, of die kragtediagram, gaan jy sien dat hierdie 120 Newton druk na die middelpunt toe van die som. So in werklikheid sal jy sien hierdie is eintlik nie 'n krag wat soontoe uitwerk nie, maar meer 'n krag wat na die so hy stoot so in. Jy sal sien daai pyltjie se kop wys daar. So jy gaan hom net oorteken laat hy hierdie kant toe wys. Alright. Teken net daai stelsel vir jou oor. Dan gaan jy sien so dit is 45 grade van die horisontaal af, so 45 grade hierso. So hierdie totaal is 225 grade wat ons gaan gebruik. So van hierdie lyn af, van die horisontaal af tot hier is 225 grade. Ok, so kom ons gaan kyk dan nou maar gou na daai voorbeeld. So ons gaan
ons het nou klaar daai stootkrag in 'n trekkrag verander, daai 120 Newton. So wat jy nou gaan wil doen is jy gaan vir jou 'n tabel wil trek. OK, so jy gaan jou tabel begin. Jy gaan eers 'n blokkie trek. So. En dan hoeveel kragte is daar? Daar's 4 kragte. So dit moet 4 lyne wees plus jou opskrifte is 5 plus jou totaal is 6. So, jy gaan dan 6 lyne gebruik. En hier kyk tot by 12. Hier kan dan dieselfde. So, hierdie is belangrik om hierdie ding netjies te doen, want jy gaan hierdie telbare punte in die eindeksamen. Soos 1, 2, 3, 4, 5 en 6. So dis jou opskrifte 1, 2, 3, 4 en dan jou totale daaronder. So wat gaan ons opskrifte wees? Dis ons, moet ek hierdie vir jou ander kleur skryf. Dit gaan wees ons krag, ons hoek, dan gaan daar wees ons berekening, so y, so of ons vertikale komponent in hierdie geval, vertikale komponent is jou f sin theta, dan gaan jy jou antwoord kry daarvan, en dan gaan jy jou horizontale komponent van f cos theta, met die antwoord daarvan. Okay, so nou trek jy maar net hierdie kolomme vir jou verder in. Dit is jou krag, dit is jou hoek, dit is jou berekening, net hier 'n klein ekstra kolommetjie trek onder hom vir die antwoord en dieselfde hierso. OK. So kom ons gaan kyk dan daarso na wat is die kragte wat vir ons gegee word. So eerste gaan jy jou kragte invul. In orde kry. Dus so eerste gaan ons kragte invul op hy kragtestelsel diagram gaan jy sien die eerste krag wat ons daar kry is 60 Newton. Die tweede ene is nie die 120 nie, omdat ons daai stootkrag in 'n trekkrag verander het, maar dis daai 80 Newton. Dan het ons 40 Newton. Dan het ons die 120 Newton wat ons nou 'n trekkrag geword het. Nou gaan ons die hoeke van elke krag moet gaan invul. So die eerste krag lê 0 grade. Die tweede krag lê 90 grade. Die derde krag lê 90 plus 30, so dit is 120 grade. En dan die laaste krag het ons vroeër uitgewerk is 225 grade. OK, nou dis baie maklik. So nou gebruik jy net hierdie formule. F is jou krag. So F het ons het ons hoek is theta, daar's ons hoek. So nou gaan jy hom net insit in die onderskeie kolomme. Met die onderskeie kolomme se verskillende formules. So wat ons gaan doen is eersteen 60 60 Newton sin 0 grade. So op die vertikale komponent
het hy werkelijk geen invloed nie, soos 0. So wat jy net hier kan inskryf is dan 60 sin 0. Ons moet net onthou, wat belangrijk is hierso, ons moet gaan kyk op die kartesiese vlak. Wat se teken moet bygevoeg word. Ok, so as ons hierna gaan kyk, ons vertikale komponent is so, en ons horizontale komponent is so, so hierdie is 'n positief, hierdie is 'n positief, hierdie is 'n negatief, hierdie is 'n negatief. So, dan 80 newton, 90 grade, dan gaan ons sê 80 sin 90, dan gaan jy hom insit op jou calculator, 80 sin 90, dan kry jy, dat daai is op die kop 90 grade, daai krag, ag 90 newton, 90 newton wat jy daar kry. Ok, so dan gaan ons insit 40 sin 120 en 120 sin 225. So kom ons sit gewoon in. Eerste 40 sin 120 34,64. Ok, en dan 120 sin 225. Sien jy, daar gee hom klaar vir jou in die negatieve vorm, so dis reg. Ons weet hierdie hulle in die negatieve kwadrant van die vertikale komponent, so hy hulle onder die horizontale lijn wat hom dan negatief maak. So dit is dan minus 84,85 afgerond. Nou kan ons die som gaan doen van hierdie vertikale komponent. So nou gaan jy net optel al die goed by mekaar. Al die antwoorde by mekaar en as my berekeninge reg is, moet ons kry, is 90 plus 34,64 minus 84,85 39,79. So ons weet nou ons vertikale komponent of ons y so som is 39,79. Net vir iets kyk. 80 newton, 80 sin 90. Ons kyk net vir 80 sin 90. Is 80. Daai een van my is verkeerd. Ek het hom net omgeruil, so hierdie gaan 29 word. Want hy is precies, daai een is 80. En hierdie ene is dan 29,79. Alright. Sorry, is my fout hier daar. My kop is hierdie mekaar gezet. Ok, so nou gaan ons na ons horizontale komponente toe. So met ander woorde, ons x'e. So ek kan klaar hier onder inskryf. Ons bereken nou die som van ons x. So as ons daarna gaan kyk, dan gaan ons die selfde doen, so ons gaan nou net insit, krag is 60 cos 0 grade, 80 cos 90 grade, 40 cos 120 grade, en 120 cos 225 grade. So kom ons sit gou daai goed in ons calculator in, 60 cos 0. Hy gaan vir ons 60 gee, so hy is op die kop direk aan die horizontale vlak, soos wat julle sien in die sketch ook. Dan gaan ons 80 cos 90 is 0.
So hy het geen invloed op die horisontale komponent nie. Dus die grade nie is newtons. 40 kos 120. 40 kos 120. Hy gaan vir ons minus 20 newton gee. Wat reg is, want hy is aan die kant van die vertikale lyn. So hy moet in die negatief wees. En dan 120 kos 225. Wat ook reg is, want hy lê onder. So hy gaan dan minus 84,85 is selfde as nou. Dan doen ons gou, dan tel jy weer al hierdie op by mekaar, dan gaan dit neerkom op minus 44,85 newton. Okay, so is belangrik om hierdie aan te dui in newton. 44,85 newtons. Okay, so nou dat ons ons horizontale en ons verticale komponente bereken het, kan ons nou gebruik om die resultant te bereken. So resultantkrag is as jy een, as jy al die kragte wil aandui deur net een pijl te gebruik of een kracht te gebruik, dan doen jy hierdie. So ons resultante krag het ons gesê bereken ons as volg. Ons resultante krag het ons gesê bereken ons as volg. En ons het gesê om ons resultante bereken is dit R kwadraat plus, R kwadraat is gelyk aan. R kwadraat is gelyk aan x kwadraat plus y kwadraat. Ok, so nou as ons dit gaan doen, gaan dit dan wees minus 44,85 kwadreer plus 29,79 kwadreer. Ok, so die boek het om nou afgerond tot 1 decimaal, ek rondom af tot 2 decimale, so ons gaan sê minus 44,85 gekwadreer. Dit gee vir ons dus dit gee vir ons onthou is dan 2011 en 5225 so ek net skryf 52 plus 29,79 kwadreer is 887,44. En nou dit is R kwadreer. Nou ons soek om apart. So hoe gaan ons die kwadraat wegkry is deur 'n vierkantswortel te gebruik. So dan gaan jy net daai plus by mekaar. So ons het nou hierdie twee by mekaar geplus en ons gaan dan nou daai antwoord kwadreer. Dan kry ons 53,84 newton. So nou weet ons hoe groot is ons resultant, né? Want ons het dit nou uitgewerk en ons resultant is 53,84 newton. Maar ons weet nog nie waar lê ons resultant nie. Dis wat ons nou gaan gebruik. Dis hoe wat ons nou gaan gebruik is tan om dit te bereken. Ok, so wat ons nou gaan doen, ons het nou die grootte uitgewerk, nou gaan ons die rigting uitwerk, om ons dit doen, is dan tan theta is gelyk aan die som
van die verticale component of die som van y oor die som van x. So die een oor die een. Ok, so wat ons nou gaan doen, nou gaan jy insit, dit is dan gelijk aan 29,79 gedeeld deur 44,85 minus 44,85. So dan gaan ons kry 0,664. In my geval 0,675. Okay, nou al wat jy dan doen is, jy gaan net op jou calculator sê, shift dan, so die inverse van tan, en dan die antwoord wat jy hier gekry het. Is 34,02 grade. Ok, so wat ons hier weet is die krag kan dan aangedui word op die kartetiese as soos hulle om hier in die boek wys. Ons het gekry nou die grootte van hom en die rigting van hom. Ons sal net hier skryf. Hier is die grootte. Hier is die rigting. Okay, so, dis basis hoe jy die resultaat uitwerk. Nou, een equilibrant is precies hierdie grootte net in een teenoorgestelde richting. So, jy gaan nou skryf die resultaat en jy sê is 53,84 Newton in richting grade noord van wes. Noord van wees. En dis jou antwoord, dis hoe jy omskryf. Alright, dis hoe jy omskryf in die examens, dis hoe jy omskryf in jou toetse, dan jou equilibrant is dan precies die selfde, net 53,84 Newton in een richting grade suid van oos. Ok, so precies die teenoorgestelde van die, skryf jy nou daarin. Ok, so dit is basis hoe jy jou resultaat equilibrant uitwerk, met meer as 3 kragte. So wat saam met hierdie net die uitkom. Hier is op assessering 1 op bladsy 138, assessering 1 en 2, wat jylle vir my kan doen, asjeblief. Maar nou vir huiswerk.
en dan sal ons dit kontroleer. As al enige vrae is oor hierdie, voel vry om my te kontak. Ek is beskikbaar, as al iets onduidelik is. Jammer, ek, as ek so deur die loop, paar skryffoutjies maak, maar ek is nie gewoond aan hierdie type manier van klas gee nie. So ja, ek sien uit om saam julle te werk, maar in hierdie moeilike tyd, denk ek, is belangrik dat ons nou saamwerk en dat ons julle sal op datum en sal voorhou. En as die skole begin, laat ons net skouer aan die wiel kan sit en hard sal saamwerk voor en toe. So ja, dankie manne.